Fiesta en Kyknet kamp dit hierdie naweek uit by een van Kanaal 144 se gewildste feeste. Die hoogtepunt van die fees vir my is die feit dat daar so baie verskillende tipe van mense hiernatoe kom. En mense ontmoet so baie mense, maar dan ook die samekoms van al die uitstallers. Dis baie baie interessant. Hier's geweldige klomp uitstallers en 'n klomp verskillende items vir die buitelewe entoesias en dis wat dit so lekker maak. Dis baie lekker hoor. Dis baie lekker. Ek het kos en goede saamgebring, maar dit is nog net so, ons eet al die ander mense se kos op en ons kyk baie lekker na al die idees wat daar is daar buite. Ons geniet dit terdee. Dis die eerste keer wat ek nou hier kom en ek moet sê ek geniet dit vreeslik baie. Selfs my vrou geniet dit en sy is nie gewoonlik hier by hierdie tipe feeste saam met ons nie. Dit is mos 'n manne ding, jy weet. Sonskyn, lekker mense. Nee, alles nice. Dit is die eerste keer en dit is baie lekker. Hierdie week vier Kyknet en Fiesta weer groot fees by die Buite Expo. So kry reg jou 4x4, jou tent, jou kampstoele, sowel as jou braai. Want hierdie is een van die lekkerste geleenthede op die feesprogram. Ek is Faatjie, dit is Janina, ons is van Toks en Chops en ons gaan hierdie nie mis nie. Ons is baie bevoorreg hierdie jaar om die 10de Kyknet Buite Expo aan te bied by Mbezi Game Lodge. In 5 jaar se tyd is die 5de een by Limpopo by Mbezi en ons het 5 in die Wes-Kaap gedoen. In 2011 als begin as 'n gedagte en iets om 'n kampvuur wat beplan is wat nooit verder moes gegaan het nie en met ons konsep so suksesvol dat Kyknet ons gevra het om in Gauteng en Limpopo een te begin. Ja, en vandag staan ons hier 10 Kyknet Buite Expos later en ongelooflike opkoms, die meeste uitstallers wat ons nog ooit gehad het, pragtige weer. Ons kan net nie van beter gevra het nie. As jy jou 4x4 saamgebring het, is dit natuurlik 'n bonus, maar André de Villiers is hierso om vir jou op die regte spoor te lei. Hier is natuurlik 'n 4x4 baan hier by Mbezi se Buite Expo en ek vat die kliënte in my voertuig om hierdie 4x4 baan. Daar is omtrent so 6, 7 verskillende hindernisse en dit is natuurlik baie lekker vir die publiek want baie mense het nog nooit in hulle lewe ge-4x4 nie of hulle sien dalk net op televisie hoe word dit gebeur en hier gee ek vir hom die geleentheid om saam met my binne in die voertuig te sit en dan natuurlik saam met my die ervaring te kry van hoe ons oor die hindernisse ry met 4x4 voertuie. Die winter is verby en wat is lekkerder as om dit net hierso in die buitelug te vier? Jong, weet jy, ons is van De Dekke, Bella Bella, by die waterfront. Ons het die voorreg gekry om vir die VIP's kossies te maak. Ons het ons eie chefie gebring en ons kry baie groot komplimente oor ons kos. Wel, ons kuier lekker rondom die vuur. Daar's natuurlik 'n klomp maniere om kos gaar te maak. As jy kampeer, ons gaan jou wys hoe dit gedoen word. Groot pryse op die spel, deelnemers. So maak seker julle gee julle beste disse voor. Ek weet nie of ons dit kan braai nie, of ons dit net so rou gaan insit nie. Ons gaan nou maar kyk. Hierdie jaar het ons besluit om 'n braai-paai kompetisie, maar hulle moet Jimmy's gebruik in die braai kompetisie. Baie goed afgegaan. Ek het was 4 celebs en 4 dele van die publiek het deelgeneem aan die kompetisie, ja. Hoe lyk dit, dink julle Faatjie geniet dit? Dit lyk so. Faatjie, hoe loop hy daarso? Dit is baie niks, natuurlik lekker geniet dit so. Baie dankie. Bietjie meer soos 'n cottage pie, maar dit gaan alles oor hoër proe, so kom ons proe. Ja, 'n baie interessante Jimmy's 3 cheese braai, pie, egg, pie, weet jy wat, omelet, maar dis lekker. Dames en here, die wenner van ons braaipaai kompetisie, Lindy Swanepoel en haar span. Wow, Cindy Swanepoel. Cindy Swanepoel, wonderlik. Kom ons gee vir lekker aan 'n klap. Yes. Dis baie om te doen, is die entertainment, al die kunstenaars hierso. Al die monster trucks. Ja, vir my is dit die rides, monster trucks, 4x4s. Helikopter rides. Al die mense hier so, baie nice mense, lekker om saam te kuier. Piet Pompies, definitief. In 2007 het ons besluit, omdat ons so baie staf op die plaas het en ons is besig om te ontwikkel, moes ons die mense oplei. Ons het infrastrukture in plek gesit om ons staf almal op te lei. Ons glo dat ons 'n baie unieke produk het en ons het hom ontwikkel stelselmatig. En van 2007 waar ons begin het met 5 studente en plus minus so 250 staf wat ons opgelei het, en sit ons op hierdie stadium met 'n ander pertjie. Ons sit nou met 220 voltydse studente en oor die 300 staf. So waar dit 'n droom was, is dit nou 'n realiteit. Die akademie het 7 fakulteite, waarvan ons hospitality het, gasvryheid, ons het chefskool, ons het 'n hele conservation departement, 'n events departement, ons doen beauty, ons het 'n bestuursfakulteit en waar alles bymekaar kom is ons doen leierskap. Ons leierskap is 'n baie groot gedeelte waar ons alles bymekaar bring. Dwars hierdie naweek word verskeie aktiwiteite aangebied wat in elke besoeker se smaak sal val. Nou, ons is net hier om bietjie vir die publiek te laat voel hoe voel 'n racing car, want nie almal kry daai geleentheid nie. En ons het hierdie nuwe Prado gebou wat ons nou 4 mense op 'n slag van die publiek kan inlaai en dan die familie bietjie saam ook die experience kan kry om te voel hoe voel die kar. Net om vir jou by die huis te wys waarop jy uitmis, hier is honderde stalletjies met duisende produkte wat 'n ware kampeerder se hart sommer laat sal galop. Soos wat my kollega Niels altyd sê, hy sê enige kind se droom is, wil met vuur speel en jy wil met messe speel. Nou wat beter is om die twee te kombineer? Want ons doen ons messe op nog op die ou manier. Nou moet ek nie die regte naam kry. Grofsmid, blacksmith styl. Wat ek sê altyd, ek vat 'n stuk staal, maak hom warm en ek klap hom met 'n hamer tot hy erken hy's 'n mes. So ja, dit is maar dit is 'n lewenstyl. Ek geniet dit verskriklik. En wat lekker daarvan is jy ou lewe jou passie uit. Ons vuuraansteker word van was gemaak. So ons vuuraansteker kan nooit uitdroog lê om nie kan gebruik nie. Ons vuuraansteker brand 6% warmer as jou gewone vuuraansteker. Ons vuuraansteker is ook, daar's niks in hom wat spontaan kan brand nie. Jy moet hom spesifiek aan die brand steek, hy moet warm word voor hy brand. En as hy dan brand, dan kan jy hom hanteer. So jy kan jou hout gaan pak, jou vuuraansteker in die brand steek en hom onder die hout neersit. As die wind baie waai, gaan om die hoek of gaan in die huis, gaan steek hom daar in die brand, bring hom terug, kom sit hom neer. Die geringste noodsituasie, blaas hom net deur, dood. En sou jy hom neergesit het, en een van die kleinkinders kom, oupa, ek sal dalk gou die vuur in die brand steek, en hy gryp hom aan die verkeerde kant. Hy is nooit warm genoeg om blase te brand of skade te doen nie. En as jy reg is om aan te gaan, steek maar net weer in die brand en jy gaan net eenvoudig aan waar jy opgehou het. Baie, baie veilig, lekker skoon om te hanteer. Die produk wat ek ontwikkel het is Timberlights. Dit kom basies die idee het ontstaan en die goed toe Pippie gebrand het, want ja, die kind wat gebrand het is te veel gewees. So ek het 'n produk ontwikkel wat ongelooflik veilig is, baie lank brand, want dit is 'n houtblokkie met 'n bietjie chemikalie in. En omdat hy onmiddellik aan die brand steek, sukkel jy nooit met 'n vuurhoutjie of met 'n lighter om die ding in die brand te steek nie. En dis hoekom ons kinders kan leer om veilig te wees in die. Ons werk saam met 'n liefdadigheidsorganisasie, unburn.org, wat deel is van die Rooikruis Hospitaal, waar ons kinders help rehabiliteer. Ons maak sagte speelgoed bymekaar, teddybeertjies, al sulke goed, want dit is deel van die rehabilitasieproses in die gebied. Die kinders van hulle verwag word om 'n braaibroodjie te maak en 'n worsie te braai in die goed, weet. So dis eenvoudige braaigoed, almal het dieselfde bestanddele, so dit gaan meer oor die braaier as wat dit gaan oor die resep wat gebruik is. Ons is 'n Suid-Afrikaanse vervaardiger van 4x4 produkte, weer replacement bumpers, rock sliders, bash plates, die tipe van dinge. So as die mense hulle voertuig wil beskerm en regmaak vir die bosveld, dan kan hulle vir ons kom kuier. Die meeste van hierdie bumpers is gekopiede goed van Australiese produkte. Ons bumper is 'n selfgedesignde bumper. Daar is nie so tipe een in Suid-Afrika of in die wêreld nie. Dis one of a kind. Bumpers is baie sterk. So ons het 'n unieke ontwerp wat aanbetref wat hy in 3 gedeeltes gemaak word. So jy het 'n sentergedeelte en corner pieces wat daaraan vasbout. So as jy 'n gedeelte van die bumper moet seermaak, dan vervang ons net dit ook. Jy hoef nie die hele bumper af te skryf nie. Lekker van hom is, hy het 'n voet wat jy kan uithaal. Okay. So dis lekker vir reis as jy gaan travel. Dan kan jy jou boummetjie, sorry, daar bo op sit en dan kan jy verder gaan. Nog 'n voordeel is, jy het 'n rooster wat jy bo op hom sit. En wat dan gebeur is, jy kan daar braai op 'n lekker hoogte, of wat jy kan doen is, dis 'n 3-in-1. Jy kan hom daarso, sit jy 'n paar kole onder en dan maak jy vuur daar verder. Dis die sukses van die Bouma Braai Combo. Ons maak 'n reeks pizza oonde vir Huis Entertainment. Ons het verskillende groottes. Ons het oondes almal houtvuuroonde. So hulle is gewild om pizzas te maak. Ouens kan 'n brood bak, 'n potjie. Jy kan enigiets van hom maak. We're selling some of the trekking harnesses and the Vortex binoculars. Basically, the harness is just a strap that goes around your body, and it makes an easy way to carry your camera and your binoculars around without feeling the full weight of it on your neck and all that. The Vortex binoculars come with a lifetime guarantee, and they're fully waterproof, and they're one of the top optics on the market at the moment. Practicality spesialiseer bietjie anders as al die ander ouens wat tente en karavane maak. Ons spesialiseer in custom werk. So ons maak enige custom van sakke, oprolblinds vir jou lapa, grondseile, extensions vir tente, enhancements, repairs, enigiets canvas, you name it, we make it. Ons vier nie net fees hier op kykNET nie. Die duisende besoekers wat die expo lok, het ook al eie spesiale herinneringe. Dit is nou my eerste keer en is baie, baie lekker. Baie nice stalletjies om na te kyk, maar baie nice. Nou, ek het gekyk bietjie na al die trailers, verskillende trailers. Ons is groot kampers, so groot verskeidenheid trailers van baie uitstallers. So ons het dit baie geniet en ek moet sê, hier is 'n paar baie interessante nuwe produkte op die mark. Die hoogtepunt van die fees, dink ek, is ons pizza oonde hier op die skou. Die gees is baie beter as die vorige jare. Die mense is regtig waar opgewek en dit is meer daai vibe. Dit is vir my besonder. Daar's soveel verskeidenheid uitstallers by hierdie fees wat elke buitelief hebber se dag gaan maak. Ja, is lekker. Dis baie lekker. Dit was sulke groot 4x4 voertuie gewees. Ek dink dit was omtrent awesome. So natuurlik vir die wat hierdie jaar gemis het, kom volgende jaar hier na toe, want glo my, dis iets om te beleef. Daai kameel rides, dis baie cool. Ja, ek weet nie toe ek die perd gesien line dance het. Ons is die Nueva Esperanza lyndansers en ons kom van Tzaneen af. En dan my groep dames kan ek natuurlik nie sonder hulle optree nie. En ons is almal perdevriende en ons behoort almal in die Buckles and Boots Club op Tzaneen. Hallo, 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 ons is hier by die Buite Expo. Mbisi is 'n baie lekker plek om te kuier. Ek voel jammer vir die mense wat hier by die huis is. Julle mis baie, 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 baie uit. Wel, dit is my eerste keer en het is flippend lekker. Die kuier en die live music en die gedansery. Ja. It's very nice, yeah, thank you. Dit is nou my tweede keer hier so en ek geniet myself gate uit. It's awesome, it's lekker. Ons is eintlik hier van Warmbad af. Bly ons julle lewe lank nou al hier. En dit is lekker. Ons is hier om die gees te geniet. Ons sal graag, ek weet nie of 'n mens wil sê jy wil heeltyd groter gaan nie. Want ek dink ons is redelik nou amper op ons grootste, seker wat betref die terrein en die publieke bywoning. So ons probeer net heeltyd luister wat die publiek, wat die uitstaller, wat die borg en wat die media vir ons sê om te verander sonder om ons konsep te verander en almal gelukkig te hou in die proses. Want dit is lekker om elke jaar iets nuut by te sit wat die publiek kan kom beleef en ervaar. En dit bring hulle heeltyd terug, maar weer eens wil ek net die punt is die expo se uitstallers is eintlik waaroor dit gaan. En ons moet kwaliteit uitstallers hê om die publiek regtig te lok. Die vermaak wat ons bied van Olof Berg se kant af is sekondêr tot die uitstallers. So ons moet regtig na almal kyk in die proses, maar die buitelewe uitstallers is eintlik waaroor die kyk net buite expo gaan. Ons het bietjie kom kuier hierso by Umbezi. Ons het bietjie vir hulle kom Monster Truck Rides aanbied, laat hulle kom ry in die groot rooie weer. En dan het ons natuurlik ons freestyle truck wat ons spring soos waar die Amerikaners maar oor die karre gaan en spring en styl stunts doen en so aan. En ja, ons het so 'n klein demonstrasie kom doen. Wat kan hy doen en wat is hy in staat om te doen en hoe hoog hy spring en goed. En ja, ons het 'n paar mense weer impressies so en wys wat kan hierdie meneer doen. Ons het nou al die kokke doorgehad, ons het al koeke doorgehad en ons het nou besluit om die kinders in te trek, maar ook om hulle paas 'n bietjie in die kombuis te kry. So hierso is 'n bietjie van 'n koekversiering wat aangaan. Baie taai hande en verskriklike snaakse koeke wat hier uitkom, maar dit is ongelooflik lekker en dit is eintlik maar net vir die pret. Chops het ook die voorreg gehad om regstreeks vanaf die Kyknet Buite Expo af uit te saai en die hele span was hier so om saam met die Kyknet kykers te kom feesvier. Dames net rugby kyk vir die manne se looks is al lank al verby. Nee, ons kyk rugby vir rugby en jy nie ons klap vat nie, ons weet baie. Ons wil ook kyk vir ander game. Ons maak nie net een staan nie kombuis nie. Ons sit ook nou vir die EFX sport. Maar dit help toch nie, wat jy sien nie. Hoe goed jy lyk in my billetjie. So stop nou al jou dwang, ek gaan jou iets leer. Hoi! Kom aan, ons doen die biljetjie. Sit op jou brille, vat jou handjie. Skud en make me skud jou handjie. Lig jou knieën tot die randjie. Kom aan, ons doen die biljetjie. Kom ons vat de kans, kom ons vier die lewe. Ek wil saam met jou die toets van tyd weer staan. Net as eerste dans, almal gaan beloof. Dat ek saam met jou vir altyd sal bly. Dis fantasties lekker om hier te wees. Dis 'n groot voorreg. Die verhoog is mooi, die klank is uitstekend. Die kos en die vibe is baie fantasties. Baie lekker hierso. Hierdie is die fees ter feeste en ons is nou al 4 jaar in 'n ry hier en dit is awesome, awesome, awesome. It's our first time here and I tell you what, this is a festival of note. Dit is dit vir die Kyknet Buite Expo. Ons het so lekker saam met almal gekuier en saam met die Kyknet kykers en hopelik sien ons julle volgende jaar weer. Totsiens! En ek is mal oor die fees, dit is so lekker hierso. Veral die stalletjies. Dis my tweede keer hier, maar is baie lekker. Ek hou ervan om al die rides te ry en daai goeders daar op die Jy het die braai gedeelte vergeet. Okay. 4x4, jou tent en jou kamp. Wat nog seker weer, daar seker weer. Wat elke ware kampeerder se hart sommer laat vinnig gaan galop. Daai was heeltemal verkeerd. Hierdie week se Shoprite Checkers kompetitievraag. Watter gewilde braaiman van Toks and Chops was die week een van Fiesta se gasaanbieders? Skakel gerus ons kompetitielyn. Kyk net buite Expo af uit te Maak seker julle mis nie die volgende Expo nie, want glo my, ek dink daar gaan 'n paar dinge wees om te sien. Ja, vir die Kaapenaars, daar's 'n groot expo op pad weer by. Kyk net buite Expo volgende jaar Maart. So gaan soontoe. Dit is by Morees of by Malmesbury, gaan soontoe. Definitief, gaan soontoe. Kredietkaartmessietjie, hy het 'n sluitmeganisme. So jy sluit hom net oop, vou die lemmetjie terug, klein kant, groot kant, knip hy net aan mekaar vas en dan sit jy met 'n bruikbare mes. Pak die oopsny, koevert oopmaak, toutjie afsny.